cannot afford to stay without a board, and we merely accept that such responsibilities will be deferred to the CEO. Die nie-regeringsorganisasie SOS Koalisie sê, die nuwe direksie moet die finansiële stabiliteit van die openbare uitsaaier prioritiseer om sy finansies op 'n volhoubare pad te plaas. The GCEO actually highlighted that there's about 20 business plans that need to be passed. So that would also be a priority because those business plans would actually, aid the SABC to become more financially stable. And, financial stability of the SABC is actually critical at this moment. SOS sê hy hoop die aanstelling van die direksie sal dien om korporatiewe bestuur by die openbare uitsaaier te versterk. Duitse staatsaanklaers het aansoek gedoen vir 'n lasbrief vir die inhegtenisneming van die voormalige bestuurshoof van Steinhoff, Marcus Jooste. Jooste moes vandag in die Oldenburg streekshof verskyn, maar het nie opgedaag nie. Die sakeman staan onder meer tereg in Duitsland op 5 aanklagte van rekenkundige bedrog. Jooste se regsverteenwoordiger sê sy versuim is as gevolg van probleme met sy paspoort. Die aanklaers het dit verwerp en gesê hy het genoeg tyd gehad om die paspoortprobleem op te los. Jooste se aanklagte hou verband met beweerde denkbeeldige transaksies by Steinhoff tussen 2011 en 2014 om verliese te verdoesel of onegte winste te toon. Die ongeruimthede is in 2015 opgemerk en is strydig met Duitse handelswet. Steinhoff-beleggers het miljarde rande verloor in 2017 toe die maatskappy se aandeleprys in duie gestort het nadat die ongeruimthede rugbaar geword het. Hier is die eerste regsgeding teen Jooste sedert sy bedanking in 2017. In Jerusalem en Israel het Jode reg deur die land stilgestaan om die jaarlikse herdenking van die massamoorde op die Jode te vier. Die sirene het vir 2 minute gelei ter herdenking aan die miljoene Jode wat deur die Nazi's tydens die Tweede Wêreldoorlog vermoor is. Die Israeliese eerste minister en president het 'n kransleggingsseremonie by die Yad Vashem Joodse Volksmoordgedenkmuseum in Jerusalem bygewoon. In Kaapstad het lede van die Joodse gemeenskap ook by Pinelands 'n gedenkdiens gehou vir die jaarlikse Joodse Volksmoordherdenkingsdag, oftewel Yom HaShoah. Joodse gemeenskappe reg deur die wêreld onthou die nagenoeg 6 miljoen mans, vroue en kinders wat tydens die slagting vermoor is. Vanjaar was ook die 80ste herdenking van die 1943 Warskau ghetto opstand van Joodse weerstand in Pole gedurende die Tweede Wêreldoorlog. 'n Somber dag waarop een van die donkerste hoofstukke in die geskiedenis in herinnering geroep word. Oorlewendes, hulle families en lede van die Joodse gemeenskap het byeengekom vir die herdenking. Die seremonie het die lees van name van kinders ingesluit wat vermoor is en die neerlê van spoelklippies by 'n monument. Kerse is deur die oorlewendes aangesteek vir almal wat geliefdes in die volksmoord verloor het. Die 97-jarige Henie Braille, wat verskeie doodskampe en die dode marse oorleef het, doen 'n beroep op die ganse mensdom om vrede en harmonie te bevorder. In the labor camp, yes, the thought we had to solve nearly a year. I was still very young, and then the first camp was Majdanek, the second was Plaszow. After Plaszow was Auschwitz, and from Auschwitz I went on the death march, which was really a death march, and from the death march they took us to, we walked all the time, and from there they took us to Bergen-Belsen, and that was the last camp, and that's the story of the war. Ella Blumenthal, wat in Pole gebore is saam met haar familie in die Warskau ghetto gedwing in 1940. Tussen 1943 en 1945 het Blumenthal, wat die meeste van haar familie verloor het, 3 konsentrasiekampe oorleef en ter nouer dood van die gaskamers ontsnap. We must not express the word hate. There isn't such a thing. People must get together, sit down, whether it's over a cup of tea or a cup of coffee, and exchange their views nicely, slowly, humanly, brotherly. Say,
I feel this way, and the other says, I feel the other way. So there is no misunderstanding, whether it's a different religion or a different color skin. We should all remember that we all human beings, that we God's creatures. Die stories van Breyer en Blumenthal is die verhaal van tallose ander reg oor die wêreld. I think this year's Holocaust Memorial Service is about remembering the 80th anniversary of the uprising of the Warsaw Ghetto. And I think that really teaches us about standing up against hatred, against prejudice. The people that were fighting were people that were half-starved, and they fought with homemade weapons. And their resilience and their courage and their bravery has really been a light unto everybody who is suffering. And I think really the message of remembering those 6 million Jewish souls who perished, who were starved, who were executed, who were gassed, who were tortured, is really about spreading love and peace and hope and the promise of a better future. Soos die tyd verbygaan word die getal oorlewendes van die volksmoord minder. Maar hulle wekroep is dat die misdade nooit vergeet moet word nie en dat sosiale en geloofsvryheid bevorder moet word. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Wel, die 7 rykste lande, oftewel die groep van 7, was in Japan byeen om 'n paar baie druk kwessies te bespreek en net na die handelsflitse hoor ons wat by daai vergadering gebeur het. So bly ingeskakel net hierna. Die ministers van buitelandse sake van die groep van 7 lande het die media toegespreek na die afsluitings van samesprekings in die Japanse vakansiedorp Karuizawa. Japan se hoofdiplomaat het die beraad as vrugbaar bestempel en gesê G7 bande is hegter as ooit. Die G7 lande eis dat Rusland onmiddellik sy oorlog teen Oekraïne beëindig en alle troepe onttrek aan die land. Die VSA se topdiplomaat Antony Blinken het Rusland veroordeel vir sy inmenging met die uitvoer van Oekraïense graan van sommige Swartsee hawens. Russia is again blocking Ukraine's grain from reaching the world, spiking food prices for people everywhere. For the last few days, no ships have gotten out of Ukraine, and more than 50 have been blocked from going in to load up. Countries around the world depend on this life-saving grain. Russia is breaking its promises to them. Oor China het G7 lande klem gelê op dialoog en samewerking. Die G7 doen 'n beroep op China om as 'n verantwoordelike lid van die internasionale gemeenskap op te tree. Ons wil deur dialoog 'n konstruktiewe en bestendige verhouding met China skep. Ons het ook herbevestig dat vrede en bestendigheid in die straat van Taiwan noodsaaklik is vir veiligheid en vooruitgang in die internasionale gemeenskap. Countries around the world expect us to manage the relationship with China responsibly. And that starts with engagement, with having lines of communication. That's exactly what President Biden sought to reinforce in Bali when he met with President Xi. And my expectation would be that we will be able to move forward on that. But it does require China to make clear its own intentions in doing that. Die Chinese departement van buitelandse sake het egter opmerkings deur die G7 ministers skerp veroordeel. Die G7 buitelandse sake ministers probeer op 'n grove manier inmeng met China se interne sake. Hulle pleeg kwaadwillige laster en probeer China swartsmeer. Die stellings is gevul met arrogansie, vooroordeel en donker bedoelings teenoor China. China druk sy sterk ontevredenheid en teenstand uit teen die dokument en het sterk kapsie gemaak by die gasheerland Japan. China het ook die G7 daarvan beskuldig dat hy 'n koue oorlogmentaliteit het. Kom ons kyk nou na hoe die plaaslike markte vandag vertoon het. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker teenoor die dollar verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit.
Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei gedaal. Witmielies kos R42 per ton minder, koring R102, sonneblom R94 en die prys van soja is R119 per ton laer. En bly ingeskakel want net na die handelsflitse is daar 'n lekker lywige sportsegment en ons praat eers oor ietsie van die Galapagos eilande as ek dit nie mis het nie. So bly ingeskakel, ons gaan net hierna voort. En net voor ons groet, sedert die Galapagos eilande bekend geword het in die geskrifte van die 19de eeuse wetenskaplike Charles Darwin, is hulle 'n bron van wetenskaplike ontdekking. Die keer het 'n sending ongerepte koraalriwe ontdek naby die besonderse eilande en hulle is boonop stokoud. Wetenskaplikes het voor die ontdekking geglo dat slegs een koraalrif in Galapagos die vernietigende El Niño weerverskynsel in 1982 en 83 oorleef het. Hulle is opgewonde om verkeerd bewys te word. Die koraal wat ons ontdek het, is reusagtig en oud. Dit is koue water koraal, die enigste koraal wat aangepas is vir koue omgewings. Dit is verbasend dat hulle ou rifstelsels vorm. Ons het nog nie sulke uitgebreide en ontwikkelde koraalriwe gekry wat so diep is nie. Hulle is minstens duisende jare oud en hulle is nog in hulle oorspronklike vorm. Die nuwe koraalrif bestaan uit meer as 50% lewende koraal. Lydens 'n tweet van Ecuador se minister van omgewingsake, José Davalos, is die koraalrif 400 meter onder die see ontdek en is nagenoeg 2 kilometer lank. Sy hoogste punt is die piek van 'n onderwaterberg. Ecuador het verlede jaar die Galapagos see-reservaat uitgebrei met 60.000 vierkante kilometer, wat hom nou bykans 200.000 vierkante kilometer maak. Een van die redes vir die uitbreiding is om trekvoëls te beskerm. Die Galapagos-eilande is die tuiste van reuse skilpaaie, albatrosse, kormorante en vele ander spesies waarvan 'n aantal bedreig is. Galapagos was ook volgens Darwin se skryfwerk die inspirasie vir sy evolusieteorie. Wel, op 'n minder wetenskaplike noot groet ek vir vanaand. Die Afrikaanse redaksie is môre weer op ons pos, 6uur as jy op die DTT-kanaal kyk en 6:30 op SABC 2. Geniet die res van die aand. Totsiens. Goeienaand, baie welkom by die weer. Kom ons kyk na ons weervooruitsigte vir vandag en môre. Vir vandag sien ons, dit is mooi weer in grootste gedeeltes van die land, dan is dit ook bewolk in dele van die Noord-Kaap. Vir môre is dit steeds bewolk in grootste gedeeltes van die Noord-Kaap, die Oos-Kaap en dan in die Wes-Kaap. Dan is daar 'n 30% kans vir reën in Limpopo en in Mpumalanga. Vir môre is daar 'n waarskuwing uitgereik vir die ontstaan van weggolfveldbrande wat verwag word in grootste gedeeltes van die Noord-Kaap, die Wes-Kaap en dan ook in die Oos-Kaap. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Sonnig, mooi weer in Gauteng, Vereniging sê 26 en dan Carletonville 7:26. In Mpumalanga, Messina het 'n maksimum van 30 en dan Polokwane het 'n minimum van 10 en 'n maksimum van 26. Lydenburg 9:26 en dan Middelburg 10:25. Ons volgende provinsie, KwaZulu-Natal, sonnig, mooi weer in die provinsie, Pietermaritzburg 13:33 en dan Durban 18:30. In die Oos-Kaap, koel bewolk, Komane 9:29, Somerset Oos 14:35 en dan Gqeberha 13:34. In die Wes-Kaap, sonnig bewolk, Lensburg 9:33 en dan Woester het 'n minimum van 9 en 'n maksimum van 30. In die Noord-Kaap, Appington 16:32 en dan Carnarvon het 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 31. In die Vrystaat, Kroonstad 10:26 en Bloemfontein 7:28. Noordwes, ons laaste provinsie, Mahikeng 11:28 en Swaziland 10:29. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.